Lig wat die aarde bereik vanaf 'n sterrestelsel wat wegbeweeg, word na. Die korrekte antwoord is C. Langer golflengtes verskuif. Wanneer 'n sterrestelsel van ons af wegbeweeg, vind rooi verskuiwing plaas. Daar sal gevolglik 'n langer golflengte van die lig wees met 'n gepaardgaande laer frekwensie. A. Groter snelhede. Dit is verkeerd. Onthou, lig beweeg altyd teen die spoed van lig, ongeag die beweging van die bron. B is ook verkeerd. Die spoed van lig is gelyk aan lambda, die golflengte, maal met die frekwensie f. So, 'n langer golflengte beteken 'n laer frekwensie en nie 'n hoër frekwensie nie. So B is ook verkeerd. C is die korrekte antwoord in hierdie geval. D is ook verkeerd. Korter golflengtes sou blou verskuiwing wees en dit vind plaas wanneer 'n voorwerp nader beweeg.